Amen. So van my kant af geseënde Moedersdag. Dis dan nou 'n lekker dag. Ek hoop julle is al bederf. My Moedersdag het al die begin van die week begin. Elke dag bederfdag. Halleluja. Ek wil hê ons mamas moet net met jou hart vashou. Sit net so jou hande op jou hart en sê baie dankie Here dat ek 'n mamma kan wees. Daar's baie uitdagings, maar dis die grootste voorreg in die lewe om 'n mamma te kan wees. So ek wil, soos wat die titel van my boodskap sê, elke mamma vanmôre eer. Ja. En ek bid regtig vir die Here se liefde, sy guns en vrede op jou lewe. Elke dag van jou lewe wat jy mamma is, wat jy die voorreg het om mamma te wees. En dan is daar nog oumas ook. En groot oumas, ouma grootjies. Is dit, het ons al ouma grootjie by? Kyk net hierso, dan die Gerrie. Hier's baie ouma grootjies. Selma, jy is omtrent vrugbaar. Prys die Here. Kyk net hier, dis wonderlik dan. En dis lekker, nee. Dis lekker om ouma grootjie te wees. Lekker kinders bederf. Goed, ek gaan begin. En ek wil net kortliks 'n inleiding gee wat baie belangrik is vir al ons mamas, maar ek glo vir al ons ouers ook, vir almal wat kinders het. En dit is wanneer God vir jou kinders gee. En ek praat nou spesifiek met mense wat die Here dien. Jy soek die Here, jy bid, jy ken die Here, jy vertrou die Here se wil in jou lewe. Wanneer die Here vir jou kinders gee, ontstaan daar outomaties 'n begeerte om vir hulle te bid en in te tree. En soos wat die jare aangaan en die dae aangaan en hulle ouer word, begin jy 'n visie en 'n prentjie vorm van jou begeerte wat jy het vir jou kinders. Van die spesifieke doel wat jy dalk vir hulle het in hulle lewens. En dis 'n groot voorreg en daar's niks fout daarmee nie, maar in dit lê 'n gevaar. En dit is dat jy as mamma baie swaarder begin dra aan hierdie droom of toekomsplan wat jy besig is om te koester vir jou kind. Want sommige mamas het begin voel dat hoe jou kinders uitdraai, wil jy moet mooi luister, totaal en al rus op jou vermoë van ouerskap. En sommige het hierdie idee dat jou kind se hele toekoms in jou hande is en rus op die manier wat jy jou werk doen as mamma. So wat gebeur is, jy begin 'n baie swaar las dra, omdat jy verantwoordelikheid vat vir alles wat in jou kind se lewe gebeur. Luister baie mooi wat ek sê. En dis 'n las wat geen mens hoegenaamd kan of moet dra nie. Maar selfs vir hierdie uitdaging het die Here 'n antwoord gebring. En ek is so bly, die Here wil nie hê jy moet langer enige las op jou skouers dra nie. Jou kinders en hulle toekoms en wat vir hulle voorlê is nie veronderstel om vir jou 'n las te wees nie. En ek lees graag vir ons die waarheid wat vir jou gaan vrymaak, vir ons Romeine 8 vers 32. Die waarheid maak ons vry. So ek lees vir julle Efesiërs 2 vers 8 en 9. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. So mamas, die redding van jou kinders se lewens is slegs uit genade. En nie deur enige hoeveelheid goeie werke wat jy doen nie.
deur jou goeie huishoudings of organisasie vermoë of leierskap of voorbeeld wat jy vir jou kinders stel. Wil jy moet mooi by my bly. So daar sal 'n dag en 'n tyd in jou kind se lewe aanbreek waar hy of sy self die keuse moet maak. En hier volg die totale vrymaking. Jy sal nooit verantwoordelik gehou kan word vir die keuses wat jou kind maak. Voel jy die las afval? Jy sal nooit verantwoordelik gehou kan word vir die keuses wat jou kinders in hulle lewens maak nie. Ek het jou gesê, bring jou die waarheid, dis vrymakend vir baie mamas vanmôre. Maar moenie my verkeerd verstaan nie, 'n goddelike voorbeeld is 'n moed. Maar ons het almal gesien hoe twee kinders byvoorbeeld onder dieselfde voorbeeld teenoorgestelde rigtings inval. En ook hoe kinders wat dalk geen voorbeeld of agtergrond van God gehad het nie, op 'n wonderbaarlike manier 'n ontmoeting het met die genade van God. Wat dit beteken is, redding is van die Here. En niemand was nog ooit gered deur goeie ouerskap nie. Come on. En niemand het nog ooit verlore geraak as gevolg van slegte ouerskap nie. Nou is dit nie iets wat jou skouers en hierdie las op jou skouers ligter laat maak nie. Die wete dat jy kan bid en jy kan intree en jy kan droom en dis fantasties. Maar jy kan nie verantwoordelik gehou word vir alles wat in jou kind se lewe gebeur nie. Alhoewel ons baie keer dit wil, jy wil namens jou kind hierdie las dra. Jy wil namens jou kind alles vat en jou maak, want hy moet net nie seer kry nie. Sy moet net nie seer kry nie. So ek eer jou mamma. Ek eer die blote feit dat jy net nooit gesê het, ek gooi jou vir die wolwe nie. Genoeg is genoeg nie. Ek het nou genoeg gebid. Ek het nou genoeg vertrou. Ek het nou genoeg geglo. En dan is daar net weer 'n tyd wat jy oë uitvee en sien, maar jy is weer op jou knieë. En jy tree in vir jou kind. En dis 'n groot voorreg om hierdie krag te kan vrystel in jou eie en in jou kinders se lewens. Want dit is tog waarvoor God jou geroep het, om te kan staande bly te midde van storms en aanvalle wat jou pad langs kom. En ek het gesê, ek wil ons mamas eer vanmôre vir hulle geloof wat hulle in God plaas. En ek wil vir jou 'n voorbeeld gee uit 2 Timoteus uit. 2 Timoteus 1 vers 5. En Timoteus skryf, Paulus skryf hier aan Timoteus 'n brief. En so gaan die brief. Hy sê, en as ek my herinner, dis nou Paulus wat sê, as ek kan onthou, die ongeveinsde geloof wat in jou is, wat eers gewoon het in jou grootmoeder, jou ouma, Louise, en in jou moeder, Eunice. En wat daarvan is ek oortuig, ook in jou is. Mooi. Nou, die vrouens in daai tyd was nie baie belangrik gewees nie. Wat hulle gesê het en wat hulle gedoen het, was nie vreeslik hoog op almal se prioriteitslys nie. Vrouens was stilgemaak, eintlik in daai tyd. So, jy kan jouself in hierdie situasie indink, ouma, as jy dalk by mense bly, jou kinders bly,
Of jy sien hulle dalk nie meer so gereeld nie. Kan jy jou dalk self in hierdie situasie bevind, maar my stem word nie meer so gehoor soos wat hy altyd gehoor was dalk nie. En mamas, wat jy dalk sê, gaan by die een oor in en die ander een uit. So jy kan jouself half vergelyk met Louise en Eunice, wat se stemme dalk nie so hard was, en op hierdie stadium is in jou lewe nie. Maar, hierdie twee vrouens het 'n manier gevind, 'n weg gemaak om Timoteus se lewe te beïnvloed met goddelike geloof. So wat dit vir my sê is, te midde van jou omstandighede, te midde van die situasie waarin jy jouself bevind, mamma, ouma, moet jy 'n manier vind om die Here te vertrou vir jou kinders, vir jou agterkleinkinders, vir jou kleinkinders. Want jy sal sien uit hulle lewens uit, dit wat jy doen, dra krag. So hulle het groot wysheid aan die dag gelê om vir Timoteus te onderrig in goddelike geloof. Ek het al agtergekom in my eie lewe. Dit is nou net my lewe, almal is dalk nie soos ek nie. Maar ek leer beter en onthou makliker as ek sien wat gebeur en hoe dit werk. So ek hou van prentjies. Ek hou van kleur. Dis vir my makliker. Ek hou daarvan om te sien, ek hou van, wat is dit, die Food Channel, om te sien hoe hulle hierdie verskriklike lekker koek bak, want ek kan nie glo, hoe doen jy dit nie? Moenie vir my die resep gee nie, ek sukkel om te sien wat hulle sê moet ek doen. So, prentjies werk vir my. En dit is wat Paulus gesien het in Louise en Eunice se lewens. Hulle het nie baie hard gepraat nie, maar hy het iets gesien. Mamma, ouma, jy praat dalk nie meer baie hard nie. Maar dit sê nie, niemand kyk meer wat in jou lewe aangaan nie. Hulle geloof was sigbaar vir Paulus, soveel so dat hy vir Timoteus daaroor skryf. En hy erken die invloed wat hulle geloof op Timoteus gemaak het. So mamas, ek eer jou vanmôre. Oumas, ek eer jou vir die, in baie gevalle, onwetende invloed van geloof wat jy in jou kinders se lewens het. Onwetende invloed van geloof wat jy in jou kinders se lewens het. Dat jy dalk al gewonder het, is dit die moeite werd? Sien hulle my raak? Wat ek sê, is dit vir hulle belangrik? Maar onthou, jy plant 'n saadjie en die Here sal daai saad laat opkom. Die Here laat daai saad groei. Die woord wat bedien word, maak nat, by die kinderkerk, maak nat. Ek meen ons kinders, daar's kinders van 50 jaar, 60 jaar, maar word steeds vir hulle gebid. Ja. En die woord maak steeds nat, en die Here laat groei. Dankie dat jy nooit ophou, vertrou en glo nie. As jy mooi daaraan dink, was dit maar 'n ouma, 'n mamma, 'n oupa en 'n pappa wat gebid het. En dis hoekom elkeen van ons hier is vandag. Dis maar vir hulle gebede. So moenie ophou nie, mamas. Moenie ophou nie, oumas. Jou stem dra gewig en geweldig krag. Hierdie twee vrouens was nie perfek nie. Gelukkig. Maar awesome. Hulle was nie perfek nie. Maar hulle geloof was opreg en eg en kragtig.
God het ons almal 'n mate van geloof gegee. En dit was vir my baie interessant toe die Here dit net aan my openbaar gister, spesifiek gister, in pastoor se kantoor. Hierdie mate van geloof was nog nooit 'n rede vir jou om te dink ek het minder en daai ou het meer nie. Dit het nog eintlik nooit daaroor gegaan nie. Of dis wat God of die Here gister aan my geopenbaar het. Die mate van geloof is nie die beperking nie. Dis of jy gaan aanhou glo met dit wat jy ontvang het en vertrou tot die einde toe. Is dit nie mooi nie? Dit was nog nooit die hoeveelheid wat jy ontvang het nie. Maar dis of jy met dit wat jy wel ontvang het, gaan aanhou totdat die deurbraak kom. En geloof, hoe groot of hoe klein, het die potensiaal om berge te versit. Wat se berge is in jou lewe? Wat se berge is in jou kinders se lewe? Wat se berge moet versit word in jou lewe? Jy het 'n mate van geloof ontvang. Begin werk met daai geloof. Ek wil jou net 'n baie eenvoudige voorbeeld gee. En ek dink dis iets wat baie nagelaat word in ons tyd waarin ons leef vandag, omdat dit al so kits is. En dit is die volgende keer wanneer jou kind, en ek praat dit met groot liefde en groot versigtigheid, want ek glo jy sal die Here selfvertroue vra daaroor, maar wanneer jou kind weer na jou toe kom vir 'n paar skoene, vra hom of haar, wat gaan in jou kas aan? Die woord sê, sit jou kind bietjie neer, langs jou, saam met jou, by jou, sê vir hom, luister, die woord sê, as jy saai, sal jy maai. Ek praat met ouers, mamas, wat die Here dien. So jy is veronderstel om self hierdie dinge al te beleef het in jou lewe, sodat jy jou kind kan leer. Sit met daai kind, vra vir hom, het jy al iets uit jou kas uitgesaai? Of is daar 'n paar skoene? Ons bly nou maar net by die skoene. Want wat jy saai, gaan jy maai. Uit jou kas uitgehaal. En nie die oudstes nie. En luister, ek weet, jy het dit gekoop. Ek weet, mamma. Ek weet. Maar leer jou kind om te saai. Nommer 1. Want dis die woord van die Here. Saai en jy sal maai. En leer jou kind dan om te bid en die Here te vertrou. Leer jou kind. Hoe anders gaan hulle dit leer? Hoe operate jy, wil ek vra, wanneer jy die Here moet vertrou vir iets? Jy saai, tiende, jy word die geleentheid gegee om jou tiende, jou offerande te bring, sodat die 9 tiendes wat oorbly geseënd kan wees. Jy word die voorreg gegee, wil ek dit half sê, sodat die Here jou kan seën. Nou vertrou jy die Here vir spesifieke goeders in jou lewe. Wat moet jy nou doen? Want as jy môreoggend opstaan, gaan daar dalk nog nie R1 miljoen in jou bankrekening wees nie. Maar nou moet jy wag op die belofte om 'n waarheid te word. So jou kind, al is dit in jou vermoë, baie keer, meeste van die kere, ons is daar om te sorg vir ons kinders. Moenie my verkeerd verstaan nie. Maar meeste van die kere loop ons die Here vooruit. Man, is goed. Ons het verleer om werklik waar te wag, totdat die Here antwoord. Dis sy belofte, dis die waarheid, dis sy woord. Ons het geen rede om te twyfel daarin nie. So dis hoe ek my kinders leer. Die van julle wat sakgeld gee vir julle kinders, jou tiende is eerste. Spaar, tweede. Ek gee julle nou goeie raad hierso. En dan die goedjies wat jou kind dalk per week wil doen, of hoe jy dit ook al gee, hy moet uitwerk, ek moet uitkom met dit. Dis hoe dit werk, dis hoe dit in jou eie finansies moet werk. En die Here
gaan jou eer vir jou geloof, want dis niks anders as geloof nie. Dis niks anders wat jy doen wanneer jy 'n 10de gee vir die Here en vertrou dat hy gaan voorsien nie. En dis wat ons kinders moet leer. Maak nie saak wat dit is nie. As daar 'n maatjie by die skool is wat jou kind dalk boelie, dan gaan jy saam met jou kind moet begin bid. Ernstig die Here moet vertrou. En jy gaan wag op die antwoord van die Here. Soos ek gesê het, moenie die Here se oplossings in jou eie hande probeer neem en hom vooruit te hardloop nie. Want wat doen ons? Ons maak droog. En ons maak die situasies erger. So leer jou kind. En ek het nou vir jouself, vir julle ook, vir jou ook, sommer net weer gesê, dis hoe dit moet wees. Ek hardloop nie, en my man is daar, en as ek om enigiets vra, gee hy vir my, maar ek hardloop nie na my man toe as ek iets soek nie. En dis die waarheid, voor die Here, ek gaan kniel eers voor God. Maak nie saak of dit 'n chocolate is nie. Rarig, ek vra die Here. Ek het die gedagte in my kop, maar ek vra die Here. Here, is dit werklik wat U wil hê ek moet koop? Is dit regtig wat U wil hê ek moet hê? So die skoene, om terug te kom na die skoene toe. Prys die Here vir die skoene. Jou kind sal leer om God te vertrou vir sy skoene. En dit help hom of haar makliker vir sy eie huis eendag vertrou, vir sy eie kar eendag vertrou, sonder, en jy moet my baie mooi hoor, sonder om skuld te maak. Want dit is die wil van die Here. Ons hoef niks, geen las op ons skouers te hê, wat skuld en daai tipe van goeders betref nie. Soek die Here, leer jou kind van kleins af. Moenie sommer net 'n rekening oopmaak omdat dit maklik is nie. Ek meen deesdae sommer in Pick n Pay kan jy 'n rekening oopmaak. Dis onnodige laste wat jy op jouself plaas. Die Here sê ek is jou bron. Ek wil vir jou alles gee wat jou hart begeer. Jy het vergeet om na my toe te kom. Leer jou kind om eers na die Here toe te gaan vir alles in sy lewe. En self, al voel jy klein geloof, soos 'n mosterdsaad, kan jy 'n groot impak maak in jou kinders se lewens. Ek smaal so, ons het 'n week of wat terug, het ons by Checkers gaan ietsie koop, en ons het van hierdie saadjies gekry. Dit is baie oulik, en ek het verwag dat ek 'n tamatie of 'n blaarslaai of 'n kruie of ietsiekie gaan kry, en ek is baie opgewonde, en ons wil net dit laat in die pierentjie, en sê ons vir jou hoe en wat en waar. Maar een van my saadjies, een van die goedjies wat ek gekry het, is 'n mosterdsaad. En ek kry so 'n smile op my gesig, en ek dink so, Here, ons gaan 'n groter erf kry. En so, maar lyk vir my, ons gaan 'n groter maar daai mosterdsaad, en ek het net nou die dag weer gekyk, wat so verskriklike mooi boom dit is. Hy gaan groot word, so al is jou geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie, maak hy 'n geweldige impak op jou kinders se lewe. Jou geloof is oordraagbaar. Monkey see? Julle weet. God sal jou geloof eer en jou beloon daarvoor. Ons, wetende dat God die onmoontlike kan doen, wees lief vir jou kinders. En laat God jou kinders gaan haal, waar hulle ook al is. Moeders, leef jou geloof. Big and bold, want dit het 'n kragtige invloed. Paulus het dit raak gesien in Timoteus, en jou kinders sal dit sien
in jou. Ek sluit af met Spreuke 22 vers 6, asseblief. Oefen die seun volgens die eis van sy weg, dan sal hy, ook as hy oud word, daar nie van afwyk nie. Amen. Ek wil vir julle bid, en ek vertrou die Here dat hierdie woord 'n groot verandering in julle lewens sal hê. Baie, baie dankie Here, vir die waarheid wat ons vry maak, vir die feit dat U laste van ons skouers afhaal, dat U geen las op ons wil hê nie, dat U ons so lief het. Dankie Here vir elke mamma, vir elke ouma, vir elke groot ouma wat hier vandag is, en wat luister Here, op die mediums wat ons het. Ek seën hulle, in Jesus naam. Ek bid U krag in hulle lewens. Dankie dat U geloof werk en bou in hulle harte. Dankie dat hulle vir ons voorbeelde is van gebed, van geloof, van hoop en vertroue op U. Seën hulle, Here. Hou hulle styf vas. Dankie vir hulle lewens. In Jesus naam. Amen. Amen. Halleluja.